buen día, dan un poco de ese, y es un poco de ese que yo creo. Dit is baie belangrik dat jy moet kan bepaal wat is belangrik waarvoor jy weer kan sê, so dat jy ja kan sê. Nou vandag kyk ons na die woord ja. En as jy die Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na 2 Korintiërs 1 vers 19. 2 Korintiërs 1 vers 19. En hy sê daar die volgende: want die Seun van God, Jesus Christus, wat deur ons onder julle verkondig is deur my en Silvanus en Timoteus, was nie ja en nee nie, maar was ja in God. Dis die teksvers. Nou, ja is 'n woord wat ook, maar ja is ook 'n baie woord wat gebruik word so dat jy jou doel kan bereik. Dan net 'n voorbeeld: toe jy jong was, en ek sien dit met my kinders, hulle het 'n idee, maar hulle sal aanhou tot hulle 'n jaar kan kry. So maak ons vir baie keer, maar ons is meer geneig om makliker nee te sê, om toe te maak, want ons leef meeste van die tyd daar binne. Ons is binne in ons huise, ons is binne in ons kerke, ons is binne in ons kantore, ons is binne in ons estrikse, want ons is bang vir die wilde diere daar buite, ons is bang vir die vyande daar buite, ons is bang vir die goed waarvoor ons nie kan ja sê. As mens is ons meer geneig om geprogrammeer te wees, om toe te maak en nee te sê, om veilig te wil. Ding is, ons is meer geneig om terug te wil keer na die moederskoot toe, na die bron toe, waar ons die veiligste is. Ek het gister toevallig met 'n ding gelees op Facebook van 'n ou wat gesê het, sal die lewe nie baie meer interessant en verder te wees het as ons dit opgekeer het. In plaas van gebore te word na dood toe, van dood na gebore toe. Want as ek dood is, begin ek met 'n pensioen, en ek kan al die lewe geniet soos wat ek wil, en alles doen met al die kennis wat ek het, en dan gaan na my werk toe met energie, en ek verstaan waaroor werk gaan. En dan wanneer ek van die werk af, kan ek oor na tiener toe en ek het genoeg geld om my tiener lewe te geniet en te doen wat ek wil sonder sorge, en dan oor te gaan na laerskool toe en nie te worry oor niks nie, en dan te gebore te word met al die wonderlike. Dit is meer geneig om dit ons meer te doen, want ons is bang vir die moeilike jaars in ons lewens. Want die lewe verg dat ons moet op plekke kom in ons lewens waar ons ja moet sê, wat ons wonderdom maak en ons oop maak vir die wêreld, vir sekerheid, vir dinge wat ek ja moet sê, wat my op plekke bring waar ek nie wil wees nie, of waarvoor ek bang is om te wees. Maar, jy sien dit, 'n ja vat ons voor, dit vereis 'n bewuslikheid om ja te
gesê sodat ons kan beweeg oor die riviere, oor die groot dinge wat ons wil terughou en ons moet spreekwoordelik van die motorskote af wegbeweeg sodat ons die lewe kan hê. En daarvoor het ons jaas in ons lewens nodig. En die ja wat ons moet vat en hier is die ding. Die probleem met jaas, ons sê jaas vir goed in ons lewens, wat ons dink baie belangrik is en ons wat veilig sal voel en wat ons dink hierdie goed is wat die bron in my lewe is, wat dit is. Ons moet besef, wat is die bron? Wat is hierdie een ding waarvoor ek ja moet sê? En ek kom al op jou agter die geneigtheid waarin ons leef, selfs in die kerk, is ons meer geneig om ja te sê vir goed wat ons dink baie belangrik is, vir goed wat ons op 'n hype sit, as ek nou hierdie mooi Afrikaanse woord sê, van die een sondag na die ander sondag, maar ons sê nooit ja vir hierdie belangrike bron in ons lewens. Hierdie bron waarvoor ons ja moet sê, is God. Ja moet ons op 'n plek bring waar ons voortdurend ja sê. Dit is waar hierdie ja ons wil heen toe vat. Dit is die reis van die ja's in ons lewe. Sodat hierdie ja ons by God sal uitbring, sodat hierdie ja 'n voortdurende ja sal wees om in God se wil te leef. Hoekom dink jy met Jesus, toe hy op aarde was, so hierdie lewe geleef wat hy geleef het? Want hy sê ek doen niks, ek ja vir die wil van die Vader in my lewe. Hy het elke dag gegaan en hy sê, Vader, wat is hierdie ja vir my lewe vir vandag? Maar wat doen ons? Ons sê eerder ja vir alle buitefaktore, ja vir dinge wat nie belangrik is nie, in plaas van dat ons ja moet sê, nie die belangrike aspek, God in ons lewens. Ja, Here, wat wil U hê moet ek vandag vir U doen? Ja, Here, wat se rigting wil U hê moet ek ingaan? Ja, Here, wat ek is in diens van U koninkryk vandag. Ja, Here, dan breng ek my vandag. Ja, Here, ek hoor U vandag. Maar wat doen ons? Nee, Here, ek is besig met my eie goed. Nee, Here, ek is te bang om iets te doen. Nee, Here, wat sal die mense van my sê? Nee, Here, ek het nie nou die tyd vir U. Terwyl die reis van ja ons moet bring op plek, dat ons weer veilig sal voel in die kom, maar ons moet die ja leef waar volgens God ons geroep het. Maar wat gaan jy doen? Want ek sien al hoe meer dat die mens op 'n plek is waar ons nee sê. En ons dink ons sê nee vir die reg toe, maar eintlik sê ons nee vir die verkeerde goed. Of ons eindig na God roep ons vir volle ja ons, omdat Jesus Christus op die kruis vir ons gesterf het, want hy nie wat in jou lewe was het hy ja geword, omdat hy sy lewe vir jou afgeneem. Daar kom Paulus en dan skryf hy die volgende wat hy begin het, want die Seun van God, nou gaan jy beter kan verstaan, want die Seun van God Jesus Christus, hy maak dit baie duidelik dat jy weet wie is die Seun van God. Jesus Christus, wat deur ons onder Here verkondig is, niks anders nie. Deur my en Silvanus en Tertullus, so hy maak seker dat hy weet wie verkondig het. Dan sê hy, was nie ja en nee nie. Dit was ja in. So, ons pad, waaruit ons uitgenooi word, is 'n pad van, 'n groter pad van metanoia, weg van die paranoia, van hierdie lewe.
En God roep ons om ja te sê vir Abba Vader, om in die nette skepping van wat hy geskep het, in die skepping. Wat gebeur met my ja? Wanneer ons ja sê vir God, is daar 'n nuwe skepping wat plaasvind in my lewe. So hy nooi ons om op hierdie pad, hierdie groote pad, ja te sê, om in hierdie nuwe skepping te kan leef, sodat my lewe in hierdie negatiewe lewe 'n ja kan wees. Dit nie my sien. Dis wat die goeie boodskap is. As my lewe ja word, leef my lewe 'n lewe ten spyte van negativiteit, ten spyte van wat ook al nog my kan kom. Want die goeie nuus is, my ja is in God gevestig. Ek is in God. Vraag is, veel keer sê jy nie al keer, veel keer wys jy nie die ja's van God. God nooi vir my vir jou. Ja, ek kan sê. Om hierdie waagstuk te maak, want miskien het God jou geroep, specifiek, maar jy sê vir jare al, jy ek het nou nie weer te praat met my taal. En jy sê vir my, is nou tyd. En dis as ek sê vir hom, hy, as hy sy hand opsoek, dan doen hy dit. En hy sê vir my, is nou tyd, dat ek op my weg gaan, van God se roep, en daar sê, vir dit wat hy vir my, sê jy vandag is op wat God jy doen in een spesifieke taak of een spesifieke opdrag. Maar jy het nog nie ja gesê dat jy leef in hier die reden jy dan. Jy is bang. Jy het die tyd nie. Maar God loop nou. Want in die naam kom Gods openbaring van lewe en identiteit. In die naam vat hy jou in die binnekringe, die toegesluitheid, die goed by die toe vat hy jou in. Want het jy geweet waar God die meeste met die mens werk, is jy daar op die ongemakkelijkste plek hier in jou leven. Op die buiten jou kampvoorzit is daar al God die meeste met die mens werk. Maar jy moet daar gaan sê so dat hy dat met dit. God nooi jou vandag om my daar te sê. En ek wil graag weer met jou in die hoofd buig en net van oomlik daar waar jy is. Denk jy wat dit wat God jy roep om jou afroep te sê. Vir hoe lang sê jy nou alweer, God roep jou jou afroep te sê, wie wil jy nie kom? Misschien skou jy weg van God af jou hele lewe en hy roep jou om jou afroep te sê. Jy, dankie vir die geleentheid dat jy ons nooi jou in ons nieuwe lewe ja te sê. Ja vir dit waarna die ons doen. Ja vir dit wat die toe maak. Ja vir die opdrachte. Ja vir die kom van God. Wil ek vir elkeen bid vandag, Heer, dat die ons sal help om een ja lewe te leef en op die rechte goed ja te sê. En op die rechte goed ook nee te sê. So dat ons jou kan sê, bid ek vir die leiding van die Heilige Gees in elkeen wat vandag is dan sy lewe, so dat hulle ja lewe sy lewe. Bid ek vandag, Heer, dat jy ons sal help om voor toe te gaan, so dat ons op die rechte plek in jou kan sê, ja, in God, en ek dank jy dan voor, in Jesus' naam.